Welkom bij ons programma Woord Actueel. Onthoud, ik wil nooit controversieel wees nie. En in hierdie programma wil ik baie actueel wees rondom die municipale verkiezings wat voorlee en ons verkiezing later hierdie jaar. Die land, ons het nou in die Tshwane metropool en vooral in Mamelodi, daar is 5 mense dood, net met die voorstel van een burgemeester wat niet aanvaardbaar is voor die mensen. Die primaire concept daar was dat hulle Zulu-Bulge burgemeester wil inbring. Ek kom van Messina'se wereld en ons het gedierig daar mijn facties gehad wat beklei het, die Zulus met die Wendas met die Kozas. En op hierdie stadium is die werkloosheid statutair 36.3 nader aan dak 45% van ons Afrika bevolking in Suid-Afrika. En dan wat die blanke betref is die werkloosheid seker 25%. Ons land is by 'n baie ernstige politiese, as het ware, verskuiving van mag. Ons president het 'n stelling gemaak dat die ANC sal regeer tot Jesus kom. Onmiddellik het ek gevoel het iets gebeur in my hart. Jy maak nie so stelling nie. John Lennon het 'n stelling gemaak dat hy sê die Beatles was meer populair as Jesus Christus en toe word hy doodgeskiet 6 skote. Interessant. Nou die, ek wil nie politiek met jou praat vandag nie, wat ek met jou wil praat is dat my liewe mede Suid-Afrikaanse gelowige moenie 'n draadsitter wees nie. Ek kan nie vir jou sê vir watter party jy moet stem nie, maar jy moet moeite doen om te stem. Ons kan nie bid en 'n Doris Day houding hê. Onthou Doris Day die liedjie gesing, Guy Sarah, Sarah, whatever will be, will be. Laat Gods water oor Gods akker loop. Ons kan nie daar die standpunt inneem nie. Toe Daniel een standpunt inneem vir sy God, en hy hoor dat die persoon wat buig en kniel vir 'n ander God in die leeukuil gewerp gaan word, toe gaan hy op die eerste verdieping waar hy gewoon het, gooi die vensters oop en hy bid en hy land in die leeukuil en die koning kom op soek na hom en hy sê, Daniel, het die God wat jy aanbid jou beskerm en hier is uitgehongerde leeus en op Daniel staan God se eiendom en nie leeu kos nie, en Daniel oorleef, en hy kom triomfantelik daaruit, en 'n volk draai terug na die Here toe, Sadrag, Mesag, en Abednego beleef dit, en die dat hulle in die vuur ingegooi was, en die Here word sigbaar. My gebed is dat ons nie by die Sadrag, Mesag en Abednego plek gaan kom, dat ons in die vuur is in hierdie volk, voor die Here hier sigbaar word. Ek het die hoogste achting en liefde vir Dani Botha, die sanger. Hy beweeg deur die land en kerkbywoning het afgeneem. Ek wil kom en 'n beroep maak op my mede-Suid-Afrikaner en sê die kerk bring jou nie by die Here uit nie, maar moenie die samekoms, sê Hebreërs 10:25, van die heiliges verontagsaam nie. Gee ag daarop en kom by mekaar saam met die heiliges. Jy het nodig om te weet dat gebed nodig is in die uur waarin ons leef. Ek moes net die tyd dophou hier. Ek het so geluk terug by die casino, by die Oliver Tambo Lughawe, 'n seminar bygewoon, Address of Our Nation. En daar was een van die hoofde van Deloitte daar, wat 'n spreker was, en hy maak 'n baie radikale stelling. Hy sê dat die wêreld, hy sit by iemand in Londen wat 'n biljoen het om te belê en hy sê wat van Suid-Afrika, hulle sê nooit in Suid-Afrika nie. Nou deel van ons werkloosheid is dat mense nie hier wil belê nie. En toe ons regering 'n besluit vat en baie kerke het gevas en gebid, ons het as gemeente gevas en gebid, die Daniel vas vir 21 dae
en geëindig op 31 januari, op die 1 februari, toe sê ons president, hy is skuldig aan de kantla, of hy is skuldig bevind en hy sal terugbetaal, dat iets gebeur in die gees, omdat mense gebid het. As jylle denk aan 94, ons het in 93, 92, 93, ek weet nie van al die gemeentes nie, maar baie het gebid, het ons vir 2 jaar, elke ochend saam gebid, van 6 tot 7, en toe hulle bloedbad verwag, kom Mandela uit die tronk uit, met 'n vredesverdrag, en hy bring 'n radikale verandering, in die politiese stand in Suid-Afrika. Ek wil hê dat u moet weer die volgehoue, hartgevulde, ernstige gebed van die regverdige het groot krag. Maar hierdie man van Deloitte sê toe dat as die regering nie die president skuldig gevind het nie, ons regstelsel nie, dan het die wêreld van ons onttrek vir die eenvoudige rede dat wanneer 'n land se regstelsel beheer word deur die regering, is daar die land op die punt van bankrotskap. Dit beteken, die regering kan, as het ware, en vergewe my Engels, hulle kan override die besluit, hulle oorheers die besluit wat hierdie hof geneem is. En toe die president die stand neem, dat hy eer die stand van die hof, toe iets in die gees gebeur, en lande so weer in Suid-Afrika belê. Ons is amper tot gemors status gedevalueer ons geld, maar dit is gekeer deurdat die regstelsel nie in duie gestort het nie. Nou, dit is interessant dat om so seminar by te woon, daar was so 1200 sakelei, manlik, vroulik, uit die Johannesburg Pretoria area, en dit was my baie positief in die dat ek jou wil uitdaag om 'n stand te neem in die verkiesing. Een van die sprekers was 'n persoon met die naam van Justice Malala, en Justice Malala het 'n program op televisie, die woord sal sê, he's a renowned political journalist and commentator. En hy sê in sy boek, I'm angry, I'm furious, because I never thought it would happen to us. Not us, the Rainbow Nation that defied doomsayers and suckled and nurtured a fragile democracy into life for its children. I never thought it would happen to us, this relentless decline, the flirtation with a leap over the cliff. And I say here, in a country that's become corrupt, crime-ridden, compromising its institutions, captured by selfish political elite, bent on enriching itself at the expense of everyone else. En dan maak hy 'n stelling hier, wat baie radikaal is. Hy sê, they should do so, hy sê, om te gaan stem, hy sê, doen jouself eens stem vir 'n ander party. What the ANC has built, the ANC seems hell-bent on destroying. The South Africans need to remind the party that they are servants of the people, not of traditional leaders. Nou, Neville, wat het politiek hiermee te doen? Dit het te doen met die feit dat hier 'n gewigswaai moet kom. Die autoriteit moet van die regerende party en die regerders van die regerende party terugkom by die mense. Die mense moet 'n stem hê. 'N regerende party moet weet, hulle is daar om die mense te dien en nie die mense om hulle te dien, en dat hulle dien met die begrip van korrupsie. Ek is hier in Pretoria, ons munisipaliteit is die tweede korrupste munisipaliteit in die land, dis 'n skande. En net die voorstelling van die burgemeester maak hulle dat hulle 23 busse brand in Mamelodi en 5 mense is dood. Dis ernstig. Ons roep jou op om te bid. As gemeente op die 22ste voor die lokale verkiesings van munisipaliteite, kom ons by mekaar om te bid
en ons gaan bid van 6 die ochtend. Mensen kan inkom enige tijd van die dag en ik wil jou bemoedig bij jou gemeente, bid ons tot 6 uur die aand. Dan van 6 tot 7:30 het ons de tijd waar ons die Heere gaan loof en prijs en gaan verklaar dat die God wat ons dien, alles gaan let in goede meewerk vir die wat om lief het, vir die wat na sy voorneme geroep is. Uit Romeine 8 vers 28. Ons gaan verklaar dat die woord waar is in 2 Korintiërs 2:14, dat die Heere ons altijd in Christus laat triomfeer. Weer eens, ek gaan nie vir jou sê vir wat een politieke partij jy moet stem nie, maar ek gaan vir jou sê om te bid, en ek gaan jou vraag om te bid. En as ek sê om te bid, die Heere kom, en hy sê in Spreuke 25:1, die hart van die koning is in die hand van die Heere, soos water wee, en hy lei dit waar hy dit wil lei. Nou sê Johannes 7 vers 38, dat as jy in my glo, soos die skrif sê, uit jou binneste sal kom strome van levende water. Dis die volgende ding wat ek jou oor gaan uitdaag. Moenie die probleem praat nie. Moenie kritiseer nie. Jy kan nie vir die leierskap en vir die president bid terwyl jy hom kritiseer. Jy sê, wat moet ek bid? Bid in jou Heilige Gees taal. Bid dat geregtigheid sal seëvier, geregtigheid sal gevestig raak, alle ongeregtigheid ontbloot sal word, en dat jy self, jouself sal onderzoek of jy in geregtigheid leef, in geregtigheid wandel, en of jy die Heere eer. Want die Heere kom, en hy sê in Spreuke 3 vers 9 en 10, vereer die Heere uit die eerstelinge van al jou inkomste, dan sal hy vir jou sorg. Onthou, David sê ek die regverdige nog nooit verlate gesien, of dat sy saad brood bedel nie. Nou, in die context het hierdie man wat die boek geskryf het, hy sê, we have now begun our descent. Ons is besig op een afdraande pad. How to stop South Africa from losing its way. Hierdie is jou land en my land. God het een reënboognasie in hierdie land. Ons mandaat by Lewende Woord is, kan een nasie na die Heere terugkeer. Die mandaat sluit in geel, bruin, wit en zwart. Want dis die nasie van Suid-Afrika. Ons is nie primair Afrikaner nie. Inteendeel, daar is 9% oor. Maar ons is net so deel van Suid-Afrika as wat enige van die ander bevolkingsgroepen is. Deel met racisme in jou hart. Onthou Handelinge 17:26, uit een bloed is allemaal gemaakt in die wereld, elke mens. Openbaring sê voor die troon van God staan, elke volk, elke taal, elke nasie, so dat geen onderscheid by die Heere nie. Racisme is een ding waarmee ons groot geword het, dat ek denk my velkleer of my opleiding maak my slimmer as enige iemand anders. En dis nie waar nie. By hierdie seminar is daar hoop gegee. Hulle het na een slim kind gesoek en een van die slimste kinders wat hulle beurs voor wil gee was een swart seun. En ek gebruik die term, juist dit. 8 onderscheidings in matriek op ouderdom 16 en hulle vraag vir hom wat doen hy? En hy sê hy het begin dink dat die wereld het een nieuwe brandstof nodig vir jets, en hy toe met een paar ontploffings in sy ouwe reis begin om een jet brandstof te ontwikkel. Hulle doen nou met sy navorsing, lele dit voor by NASA. Hierdie kind het iets niets as het ware skeppend ontdek en stel iets niets op die mark. Daar is potentiaal in geel, bruin, wit en zwart in Suid-Afrika. En ons het een samenbindende factor, die bloed van die Heere Jesus. En ek wil hê dat jy moet weet, as jy na hierdie program luister, en jy is wit, is jy nie beter as een zwart man, of een kleerling, of een indier nie. Ons is gelijk voor die troon van God. God is geen aannemer van persoon nie.
Petrus ontdek dit in Handelinge 10, toe die Heere homself openbaar aan hierdie Cornelius wat naar die Heere begin soek, en hy sê vir hom, jou gebede en die almoese het voor die troon van God gekom. Ek wil weer beroep op jou maak, as jy sukkel met racisme, deel met die wortel van racisme in jou hart. Onthou Romeine 5:5 sê, Godse agape liefde is in jou hart uitgestort, daar die liefde wat Jesus Christus toegevat het, jy kan jou naaste lief hê. En daarin lê die seën vir Suid-Afrika, en die wêreld sal kom. Jesaja 60 sê, staan op en word verlig, want jou lig het gekom, en die heerlikheid van die Here het oor jou opgegaan, en konings en volkere sal kom na jou stralende opkomst. Ek wil ernstige beroep op elkeen maak, wat na my luister. Die toekomst van ons land, werkloosheid. As werkloosheid bly toeneem, gaan diefstal toeneem, want mense het honger, en die kriminele element by dit uit. Werkloosheid beteken dat geel, bruin, wit, swart werk sal verloor. Hulle sal swaar kry. Ek wil nie dat my kinders of my kleinkinders moet swaar kry, en ek sien nie immigrasie, behalwe as die Heere bonatuurlik met jou praat, as deel van die antwoord nie. Daarom wil ek jou kom uitdaag. Ek wil jou kom uitdaag. Justice Malala sê iets baie mooi. Hy haal aan Handelinge 19:18, waar skille van Paulus se oë afval. En ek wil vanochtend bid, dat skille van jou oë sal afval. Ek gaan nie vir jou sê, weer eens, en jy mag het my paar keer hoor herhaal, vir wat een partij jy moet stem nie, maar hy kom en hy sê hier, pessimisme is een doodloopstraat. Ek en jy moet optimisties wees. Ek glo dat Afrika in die vorm van een hart, in Suid-Afrika, die onderpunt van die hart, God een plan het met Afrika, voor die wederkomst van die Heere Jesus. Hy gaan hier aan om te sê, a proper and rigorous analysis lays the foundation for positive action. Positive action can only happen when there's optimism. Optimism for the future, optimism for our beloved country, optimism in the ability of the people to once again make fools of the doomsayers. Daar is mense wat wil sê, Suid-Afrika gaan sink, gee pad, jou kind het nie 'n toekomst nie. Ek wil jou uitdaag, papa, om die braaivleis vier, praat die antwoord, sê vir jou seun, jy gaan 'n werk hê. Want papa en mama gaan bid, ons gemeente gaan bid, ons gaan 'n verskil maak. Ons gaan die skaal laat draai. Onthou, Moses, een man, tree in vir 'n volk, en tussen 2 en 3 miljoen jode, want die mense verskil oor die getal jode, wat uit Egypte land uitgekom het, maar 2 miljoen plus jode, word beskerm, deur een man wat intree. Abraham tree in vir Sodom en Gomorra, hy hou op onderhandel by 10, ek vraag die Heere, as hy verder onderhandel het, hy het aan nou onderhandel, nee hy het nie, Moses het geonderhandel, en as een verskil kan maak, my broer, my sister, daak sit jy by die huis, jy kan nie eens kerk toe gaan nie, as gevolg van jou ouderdom, jou lichaamstoestand, maar jou gebed maak een verskil, dit maak dat die skaal, na die kant van geregtigheid swaai. Onthou, in Openbaring 8, word die gebede van die heiliges, kom in die goue wierookbak, en kom voor die troon van die Here. Jou gebed maak 'n verskil. Ek hardloop nie agter 'n politieke analis aan nie, maar ek wil kennis neem van wat hierdie man sê. Hy sê, before all this, though there must be a realism that the great hulking plane called South Africa has begun its approach to emergency landing and an emergency runway. There must be a realization that the landing mechanism does not work. There must be a realization that we need more lift before the craft plows into the ground.
and we are coming in fast. If nothing is done, we shall perish. As niks gedoen word nie. I say, let's call the doomsday sayers. Let's call their bluff. Kom ons maak 'n verskil. Ek weet ons kan. Ek wil jou bemoedig as jy 'n prediker is, kry jou mense om te bid. En onthou, jy kan nie aankla in gebed nie. Die Here werk nie saam met die duivel nie. Bid die gebed. Die Here vat een onwillige prediker, Jona, wat wil hê dat die oordeel van God oor Ninive moet kom. 3 dae loop hy deur Ninive. 3 dae, groot stad. Hy roep die mense, hy sê, as julle nie gaan draai nie, gaan julle braai. Dis nie ons boodskap nie. Dis die genade van die Here. Maar in die Ou Testament, draai of braai. En hierdie volk gee toe, hierdie stad. En selfs die diere is in sak en as. En God beskerm Ninive. Ek gee nie om wat er profetiese woorde hierdie land wil sink nie. Ons kan hierdie mense se bluf roep deur die lewe van God oor ons land te spreek. Wanneer jy ry in jou motorkar, jy ry verby 'n gebied, 'n plakkersdorp, 'n liekse gebied, spreek lewe. Spreek lewe dat daardie mense 'n verskil sal maak. En onthou, ons kan vingerwys en kritiseer. Anklag het nie vir Adam vryspraak gebring nie. Anklag het nie vir Eva vryspraak gebring nie. Dis wanneer ons deel word van die antwoord. My liewe kyker, my liewe mede Suid-Afrikaanse burger, my kosbare swart man, my kosbare kleerling, my kosbare Indeer, my kosbare blanke burger, kom ons staan saam. Hierdie lieflike land wat God aan ons toevertrou het. Suid-Afrika is werklik een uitstaande land, maar hy het 'n profetiese bestemming wat ook belangrik is. Kom ons dat die erwe van die vaders erwe vir ons kinders word. Dat hulle 'n erfborsie het van 'n volk wat gestaan het en hulle die mense wat die ondergang wou sien, het hulle teëgestaan in die gees. Onthou daar is 'n geesgeveg. Die woord sê in 2 Korintiërs 10:3 dat ek my grootste geveg is my denkpatroon. Ek moet elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan Christus Jesus. En dan kan ek lewe spreek. Anders sê ek iets, maar dis nie in my hart nie. Dis die wet van pompoentjies en masels. Jy praat oor pompoentjies, maar jy het masels en almal kry masels. Hierdie is ons land. Die Engels sê, this is the great Southland of the Holy Spirit. The great Southland of the Holy Spirit. This is the great Southland of the Holy Spirit. Laat toe dat die Heilige Gees oor die woord van God, van lewe wat jy spreek, beweeg en gaan stem op stemdag. Staan vir wat jy staan. Kom ons laat toe dat die magsbasis verskil. En as daar 'n nuwe regering moet kom, daar is 'n profetiese woord dat hier 'n goddelike regering gaan kom in Suid-Afrika. Ek glo dit met manne wat godvreesend is. Nie mensvreesend nie, nie tradisievreesend is nie, nie bang is vir voorvaders, sangomas, toordokters nie, maar vrees van die Here, van 'n lewende God wat wil hê dat Johannes 10:10 waar word, maar ek sluit hiermee af. Die dief kom net om te steel, te verwoes en dood te maak. Maar Jesus sê, ek het gekom dat jy lewe in oorvloed kan hê. En die Grieks daar is, oorvloedig in kwantiteit en superieur in kwaliteit. Mag die Here jou seën. Ek sien jou kruisie daar op stemdag. Ek sien jy maak 'n verskil. Jy sout waar die vleis sy smaak verloor het, jy is lig waar het donker is. Baie dankie dat ek met jou kon deel. En jy is welkom. Ek kan nie beloof dat ek alles kan antwoord nie, om vir my e-mail te stuur by neville@levendewoord.co.za. Totdat
ons sien dat die machtsbasis verander in ons land en die Heere verheerlik word. Die Heere Jesus seën jou. Amen.